Ons het in die afgelope tyd Pastoor Alwyn so mooi met ons gedeel rondom die feit dat jy in Christus moet wees, dat jy aan hom moet vashou. Maar meer is dit dat ons nie net kan leef soos ons wil nie. En hoe kardinaal belang dit is om in verhouding met Christus te lewe. Die groot ding vir ons is, ons kan maar net bestaan. Baie keer in ons lewe kan jy maar net bestaan. Gaan kyk na mense se programme. Is 'n program van bestaan. Ek is daar, ek werk sekere dinge, ek doen sekere dinge, ek het seker verantwoordelikheid en dis hoe my dag gaan. En selfs in ons godsdienstbeoefening, net soos pastoor Alwyn ook gepreek het, kan ons op 'n plek kom in ons lewe, we can get to a point where you serve God, but do you really serve God? Of bestaan jy net binne hierdie milieu van kind van God? Ek is hierso. En ek wil hê ons moet vanmôre lees in 1 Johannes 5 vers 20. Hulle gaan dit vir ons hier agterop sit. Hierdie is een van die algemene skrywers wat Johannes geskryf het. En dit was omtrent so plus minus 90 na Christus. En wat vir ons interessant is, is dat dit 'n algemene skrywer was in die sin van hy het dit vir die kerk geskryf. Hy het dit nie net vir 'n gemeente geskryf nie, dit was soos 'n omsendbrief om met die kerk in die geheel te praat en vir hulle te sê, hoor hierso mense, hierdie goed is belangrik, julle moet daaroor nadink, julle moet dit bepeins, dit moet in jou hele lewe, wil ek amper sê, soos wat jy 'n tuin nat maak en al die blomme kry water, moet hierdie water in jou gees en in jou lewe, in jou binneste insink. Iemand het eendag hierdie interessante woorde geskryf en hulle het gesê, you gave your heart to the Lord, your heart is saved, your thoughts are renewed, your thoughts are changed, go now and change your world. Ons kan baie keer sê, ja, maar ek dien die Here, ek is by die kerk, ek is by hierdie betrokke, ek is by daai betrokke, maar is jy regtig waar op die plek waar jy met Christus kontak maak? Ek praat vanmôre met u om leef in hom, in Christus. Live in him. En vanaand gaan ek so 'n bietjie verder met u gesels rondom how do I stay in him and grow stronger in him? How do I do that? Want die groot ding is vir ons om in hom te wees. Lees saam met my 1 Johannes 5 vers 20. Hy sê, en ons weet dat die Seun van God gekom het. Wie weet dit? Halleluja, ek weet nie of ons hierdie wedstryd gaan wen nie. Wie weet dat Christus gekom het? Amen. Nou ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die waaragtige te ken. Die ander vertaling, die 83 vertaling, praat van om die ware God te ken. Ware God. Hier sê hy die waaragtige God te ken. En ons is in die waaragtige God, in sy Seun Jesus Christus. Hy is die waaragtige God en die ewige lewe. Sê saam met my, hy is die waaragtige God. OK, kom ons stop net daar. Kom ons doen dit met oortuiging. Sê saam met my. Hy is die waaragtige God en die ewige lewe. Iewerste moet ons onsself ook oortuig. Hoe gaan ons ander oortuig as jy self nie oortuig is van 'n saak nie? Nou, voor ons verder gaan, die Griekse woord vir lewe wat hy hiervan praat, is Zoe. Is daar iemand met die naam Zoe in die kerk? Is Susie die naaste? Susie, jy is die naaste. Zoe. Ons het hierdie naam al van tevore gehoor. Mense dra hierdie naam, Zoe. Die Griekse woord is Zoe. Nou, Zoe verwys na die beginsel van lewe. Die beginsel van lewe. Ons maak egter baie keer onderskeid in die beginsel van lewe. En kom ons kyk gou daarna. Dit verwys nie net na fisieke lewe nie, 'n tydelike lewe nie, want baie mense jaag die fisieke na en hulle vind nooit regtig vervulling nie. So wat gebeur? Jy soek aanhoudend goeders in jou lewe. Jy moet gedurig deur dinge doen om vervulling te kry. En jammer om dit te sê vanmôre, die thrill van geestelikheid en aanbidding in 'n kerk, baie mense hardloop agter 'n thrill aan, van hierdie ouens doen dit so, daai ouens maak so. Ek wil vir jou sê, jy gaan dit najaag tot die dag wat jy hemel toe gaan. As jy nie in Christus kom nie, gaan daar nie volmaakte vervulling wees nie. Dis nie net fisieke lewe nie, dit verwys ook na ons vervulde geestelike lewe. 'n Geestelike lewe wat vol is, wat ryp is, wat jy net voel as jy in die oggend opstaan. O Here, wat 'n dag is hierdie net nie. Jy al daai gevoel gekry. Daar's pastoor Alwyn, weet jy wat, ons hardloop partykeer so tussen die gemeente, en ek weet nie of u dit besef nie, maar 'n ou kom in so 'n, mag ek dit gebruik, 'n rat of 'n gewoonte. In 'n rat. Hulle praat deesdae, hulle gebruik hierdie wonderbare terme om te sê, jy kom in 'n vloei. Saggies gestel. En 'n vloei, en die water vloei, maar nie. Maar dit gaan oor die volheid van jou geestelike lewe. En daai lewe wat ons bereik, kom net deur Christus. Daai insig en die belewenis kom net deur Jesus Christus. Dit verwys nie net bloot as ons praat oor ewige lewe, want jy kry jou fisieke lewe, fisiese lewe, jy kry jou geestelike lewe, en dan praat hy van die ewige lewe, en wie van u as ons praat van ewige lewe het al gedink dit gaan oor die lewensduur, ewigheid, jy weet. Daar's nie 'n begin, daar's nie 'n einde nie. As jy 'n kolletjie op 'n lyn druk, is jou lewe maar daai stukkie, die ewige lewe gaan vir altyd aanhou. Maar weet jy wat is so interessant as jy na die woord Zoe kyk? Verwys ook na ons lewensgehalte wat in Christus begin deur genade. Ek wil vir jou sê, baie keer, mense, ek stap in, dan sê mense, hoor hier so meneer, jy babbel en jy praat en jy's vrolik. Wat maak jou so anders? Daai gehalte lewe. En weet jy wat, ek kan dit nie verander nie. Dis die dag toe ek my hart en my siel vir die Here gegee het, daai selfde aand wat ek gekniel het en iemand saam met my gebid het, my na die Here toe gelei het. I was baptized in the Holy Spirit and I couldn't stop talking. Because there was something in my spirit that ignited. Ek wil vandag vir u sê, as ons die Heilige Gees wegvat, is daar nie krag in ons godsdiens nie. Want julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. We need to get into the realm and into the Holy Spirit's place. Die Gees van God se teenwoordigheid om krag te ontvang. Waar die salwing, hy bring die salwing van God. Waar die Gees nie is nie, is nie krag nie. Waar die salwing van God nie is nie, kan mense nie vrygemaak word nie. En wat het Jesus gesê? Julle het hierdie gedaante van godsaligheid. You look the part. Julle lyk so, maar is jy in Christus? Do you live in his power? Lewe jy, ervaar jy soms die salwing? En weet jy wat, dit is nie net om hier te sit en die pastore preek hulle longe uit om salwing te ervaar nie. Ek wil vir jou sê, daar moet oomblikke wees wat ons instap en ons kom staan en jy sê, "Lord, I'm here. I'm here to seek your face. I'm here to stand in your presence and I'm here to stand in you." Ons ontvang dit deur sy genade. Ons lewe in die volheid van wat hy gee hier en nou. Maar weet jy ook, die dag wanneer ek hier uitleef, dan leef ek by hom in heerlikheid. Ewige lewe. Kan jy dit vir iemand beskryf? Sorry, ek het nie die woorde om God se heerlikheid te beskryf nie. Al wat ek kan sê is heilig, heilig. Die serafs roep dit van wanneer af in ewigheid tot in ewigheid gaan hulle dit uitroep. Weet jy wat beteken die woord heilig? Dit beteken ek het iets unieks rondom God ontdek. Heilig is die Here God. Heilig is God. Heilig, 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 heilig. Ek het iets unieks ontdek rondom hom. Is nie net om daar dit te beleef nie, hy wil hê jy moet dit hier alreeds beleef. Ek ry konferensie toe, ekskuus julle laat ek oor myself praat, ek stop daar in, wat is daai kloof waar daai Ultra City is? Ek weet nie eens wat hulle hom noem nie. Is dit Beinskloof? Daar is 'n Ultra City, daai groot plat vlakte. Net voor jy Woester kry. Ek kan nie eens onthou nie. Seker Beinskloof, maar ek stop daar, klim uit, ek hardloop in, kry vir my koeldrank, kom terug. Nou as ek op pad konferensie toe, ek is gehype. Ek sê ek wil graag net beleef wat die Here vir ons daar wil sê. Klim terug in my voertuig en daar wil my voertuig glad nie start nie. O pastoor, ja, die duiwel. Ek het gemaak. Ek sit vir 'n halfuur in Peter met die kar. Pastoor Alwyn, as jy 'n halfuur gepeter het met 'n kar, wat wil jy doen? Das, ek het gevoel vir houtjies. Maar weet jy, dit is wat Satan juis in ons lewe gebruik om vir ons te sê, jy sien, jy's nie in Christus nie. Kyk hoe tree jy op. Wie van al het al sulke, jy het 'n mooi dag en ewe skielik van die kantlyn af. En dan voel ons, Here, maar wat het ek verkeerd gedoen? Here, waar is ek in my verhouding met U? Hoe pas hierdie goed vir my in? En Satan kom van die kantlyn af en hy sê, ja, sien jy? Sien jy nou? Is jy rarig so rarig op die plek? Are you in the space where God wants you? En ek sit daar En ek is moeg gesukkel. Glo vir my, ek is nie op 'n mooi spys soos die jong mense sal sê nie. En uit radeloosheid bel ek my vrou. Ek sê, "Lenushke," ek sê, "my liefie, klim in die ander kar, ry na my toe. Ek bel die tow truck van die versekering se kant af, laat hulle hierdie kar op die trok sit en huis toe bring. En dan sorteer ons saak uit, maar nou weet ek hulle het ook 'n voertuig nodig vir die skool en al die." Ek sê, "Asseblief, want ek is nou op 'n plek waar ek nie meer lekker, ek voel nie eens meer ek wil kamp toe gaan nie." Nou weet jy, baie keer in ons lewe het ons mense nodig wat op die plek is waar God wil hê hulle moet wees. En weet jy wat sê my vrou? Die nek beweeg mos die hoof net waar sy hom wil hê. Sy sê, "Maak toe jou oë, ons gaan bid." Ek sê, "Ek is verby bid." Nee, ek sê, "Ek is verby bid. Jy klim in die kar en jy bring die ander kar." Ja, weet jy wat, vrouens, dames, julle het al gelag vir 'n stelling wat ek in hierdie kerk gemaak het. Manne, as julle iets in julle lewe wil hê, laat jou vrou bid. Sy sê, "Edmund," nou as ek hoor Edmund, nie Lovey nie. "Edmund, maak toe jou oë." En ek sit daar. Ek is baie, baie kwaad vir hierdie voertuig. Sy sê, "Here, U is in beheer. Satan, haal jou hande van daai kar af. Here, U weet hy moet nou konferensie toe gaan. U weet hy het die goed nodig. Here, in U naam verklaar ons nou herstel oor daai voertuig dat hy sal ry en sal terugkom in Jesus naam. Amen." En ek sê, "Amen." My vrou klim in die kar en ry en sy sê, "Start die kar en ry kamp toe." Ek het nie saamgestem nie. Maar ek sê, ag, jy weet vir wat dit werd is. Jy weet, trap die koppelaar in, sit die kar aan, die draadjies kom aan, hy gaan af, staar die kar, daar staar die kar. Dis nie 'n snap teologie nie. Maar weet jy wat, as ons by mekaar staan en ons is in Christus, die oomblik wanneer jy val en wanneer jy voel jy is swak, moet jy weet Christus het vir ons gesterf. Christus het gekom. Johannes sê, dis nie my voorstel nie, dis nie my preek nie, it's not my sermon, it's not a suggestion, it's a reality in my life. Christ has come. Ek het Christus gesien kom. Ek het beleef die wonderwerke wat hy gedoen het. Ek weet hy is in beheer en ek weet die krag van hemel en aarde is in hom. Ek staar die voertuig, ek ry kamp toe, net om af te sluit. Ek ry by die kamp rond, ek staar die voertuig daar en ek kom huis toe. En toe ek hier stop, toe wil hy niks weet nie. Jy lag vanmôre, maar weet jy wat besef ek terwyl ek die boodskap voorberei? Sy het gesê, Here, dat hy soontoe kan gaan en terugkom. Wees versigtig wat jy vra. Kerk van die Here, wees versigtig wat jy vra. As ons in Christus is, en pastoor Alwyn het al daaroor gepreek, hy het ons 'n video gewys. As Jesus het gesê, Vader, ek is in U, hulle is in my, en U het die Gees gegee, en ons is in mekaar. Die Here wil hê, jy moet 'n lewensgehalte hê in Hom. Nie net vir ewigheid nie, maar hier en nou al reeds deur sy genade. Pastoor, is dit moontlik? Ja, dis moontlik. Dis hier die brief wat hy skryf uit sy belewenis uit. Hy sê, ek het 'n ontmoeting met die lewende Here gehad, die Verlosser, die koning van die konings, die prins van vrede. Hy is 'n werklikheid. Jy weet, Johannes is een van die manne wat Die apostels wat 'n natuurlike dood gesterf het. Hy het redelik oud geword. Sommige beweer hy het in Efese gewoon, hoë ouderdom gesterf het. Ander reken en beweer dat hy in 'n pot olie gegooi was en gekook was en hy het oorleef. En later, omdat hy Jesus verkondig het, was hy verban na Patmos toe. Die eiland Patmos. Was hy verban gewees. Maar ten spyte of hy 'n natuurlike dood of 'n geweldige verskriklike dood gesterf het, die Seun het gekom. En weet jy wat sê die woord? Johannes sê hy het jou die verstand gegee, eerstens om te besef. Jy moet woord toe gaan. Jy moet in God se woord wees. Ons moet in gebed iewers in 'n dag met hom praat. En as dit nodig is, hier's medegelowiges rondom jou. Bel hom en sê, jy hoef nie die omstandighede te weet nie. Bid net saam met my. En as ek weet ek is in Christus, en ons bid en ons staan by mekaar, sal sake verander. Want as ons in Christus is, gaan sake verander. As jy in Christus, jy kan nie dieselfde bly as jy nie met hom as jy met hom ontmoet het nie. Jy kan nie. Daar's geen saak rondom dit nie. If you meet with Jesus, if you're in his presence, you will change. Want jy word verander deur die krag van die Heilige Gees. Speel gou vir my daai video asseblief. Sit vir ons net daai lig aan daar agter jou asseblief, Petrus. Kyk gou net vir 'n oomblik saam met my. Nou wat 'n ander pastoor ook gedeel het, het my so geïnspireer. You cannot meet Jesus Christ and not change. You cannot meet Jesus Christ and not get activated. You cannot meet Jesus Christ and be indifferent. You cannot meet Jesus Christ and be careless. Our salvation cost him everything. And the response cannot be indifference, laziness, or a sense of selfishness. If so, you will not enter into that rest. Groot woorde. Jou lewe verander in totaliteit. Jy sit dalk vanmôre en jy sê, pastoor, ja, ek voel so en ek voel so en ek dink dit. Dan wil ek vir jou sê, ek het vir jou antwoord. Kom in die teenwoordigheid van die Here. Kom in die teenwoordigheid van die Here, in hom, waar sy gees beweeg en funksioneer. En ek waarborg jou, jou lewe gaan verander. Jy gaan verander. Jou sieninge gaan verander. Jou toepassing gaan verander. Staan saam met my.